En nou is ek al klaar in trane. Sorry, baie welkom. Dit is die Baie dankie. derde keer in 3 maande wat ons tweeetjies mekaar sien. Ek was al soveel keer in jou geselskap. Ek het vir Elanza ook al ontmoet. So dis so lekker dat jy hier is vandag by Dankie. my. Jou nuwe liedjie klink ongelooflik. Wat is die naam? Lig in die Hemele. Ek het hom oorspronklik nie geskryf nie, alhoewel ek die res van my liedjies alles self geskryf het. Maar Pierre het jou ook gehelp met verander jou siening, nê? Nee? Ja. Julle twee het ook daarop saamgewerk. Hy het my musiekvideo geskiet, alles, so ja. Ja. Okay, so kom ons begin by jou en Elanza. Ek het nou al hierdie storie gehoor. En ek het gedink, want toe ek die eerste keer dit gehoor het, jy het dit vertel het, was ek ook baie hartseer en ek het eintlik gedink ek gaan okay wees vandag, maar obviously nie. Maar vertel asseblief vir die mense wat nie weet nie, jy en Elanza, jou tweelingsussie, julle is baie vroeg gebore, omtrent 3 maande vroeg gebore. Ja. En julle was baie klein. Ons was baie klein. Ek was 810 gram en Elanza 700 gram. En net om so 'n bietjie van 'n idee te gee, my pa se trouring het om my arm losgehang en hulle het ons gebad in 'n 2 liter roomysbak. Nee. Ja, ons gemeet met 'n blikkie Coke. Ek is nou eintlik besig om 'n liedjie daarvoor te skryf. Is dit? Kyk hoe lekker skree jy. Ja. Daar het jy die eerste keer gesing, jy het jou stem opgewas. Ek het my stem geoefen so lank. Ja. Ag ja, so dis waar alles begin het. Ek het eintlik 'n baie merkwaardige verhaal, want ek was twee keer doodverklaar. Die dokters het 'n halfuur gesoek na my hartklop. Hulle kon niks kry nie en het my toe doodverklaar. Maar ek los die res vir 'n motivering praatjie. So ek hou die Hulle gaan mense 'n jou Hulle gaan bietjie jou moet boek om nuuskierig. hierdie storie te hoor, Ja, verseker. Maar julle is ook gebore met twin tot twin transfusion. So wat presies is dit? Dit beteken as jy een tweeling bietjie meer bloedtoevoer kry as die ander een. In ons geval was ek die ontvanger en my sussie was die vegtertjie. So sy het vir my heeltyd bloed geskenk. En op die ou end was my vrugwatersak baie groot en sy het 'n baie tekort gehad aan bloedtoevoer en vrugwater. En jy is hemiplegies en Elanza's quadriplegies. Ja. Wat beteken dit? Hemiplegies beteken ek is aan my linkerkant cerebral palsy. Hemiplegies, met ander woorde, my linkerkant is baie swakker as my regterkant en quadriplegies beteken al vier jou ledemate is aangetast. So dis hoekom sy in 'n elektriese rolstoel is. Ja. En jy sê ook, ek het jou altyd gehoor sê, maar jy sê jy sien jouself as differently abled. Vertel ons bietjie eerder as gestremd. Jy wil ook hê ander mense moet dit, en dis natuurlik waaroor die liedjie ook gaan, verander jou siening, en jy wil ander mense se siening ook verander ten opsigte van. Weet jy waar het dit begin? Ek het baie gesukkel om myself te aanvaar en ek dink ek het eintlik altyd gewens dat hoekom moet Elanza in 'n elektriese rolstoel sit? Hoekom kon God my nie eerder daarin gesit het en vir haar laat loop het nie? Tot hy vir my quote gegee het en die quote is: "I thought disability was a punishment until God started to use it as a talent and it became my success in life." En dis presies wat gebeur het en toe wys hy my, Sumi, maar eintlik elkeen het 'n different ability, want hy het niemand perfek gemaak nie. Elkeen het 'n uitdaging, of jy bietjie vinniger kwaad word of jy jouself vergelyk met die persoon langs jou. Dis jou eie uitdaging. Myne is fisies, maar wat is joune? En dis waar die woord differently abled vandaan gekom het. Ja.